Hartlike hallo en 'n warm welkom hier by hierdie geleentheid. Dit is vir my so 'n voorreg om bietjie weer te kuier by Mosaïek en saam met jou ook te kuier en die Here se hart en die Here se woord met jou te deel. Ons is besig om bietjie te praat oor ons reis saam met Jesus, spesifiek in die moeilike tye, op die moeilike paaie, soos ek dit noem, die hoekom en waarom tye, die opdraande tye van ons lewe. Ons almal ken dit. Die vorige geleentheid het ek met jou gepraat oor, daar's twee aannames in die lewe wat jy kan maak, twee gegewens. Die een is baie, baie verseker en baie, baie definitief, dat die Here wil vir jou baie tye van vreugde en geluk en sommer net lekker oomblikke in die lewe gee, maar dan is daar ook die swaar tye, dan is ook daar ook die opdraande tye en hoe ons kan vashou in Jesus in hierdie tye. Hebreërs 13 vers 12 gee vir my en vir jou 'n wonderlike sekerheid en 'n wonderlike feit. Daar staan die volgende woorde: Daarom het Jesus ook buitekant die stadspoort gelei om die volk deur sy eie bloed van hulle sonde te reinig. Hoekom lees ek hierdie skrifgedeelte vir jou? Het is vir my belangrik dat ek en jy moet bewus wees dat Jesus ken lyding. Jesus is self deur lyding. Lyding vir jou en lyding vir my en die opdraande tye van die lewe en die hoekom en die waarom tye is nie 'n onbekende verrassing vir die Here nie. Jesus self is deur Getsemane. Daar het hy gelei, daar het hy swaar gekry. Hy verstaan jou lyding, jou pyn. Hy is deur Golgotha. Hy is deur hofsake waar vals getuienis deur hom afgelê is. Hy is verraai deur een van sy naby vriende, een van sy naby disippels, deur Judas. So, hy ken jou tyd van pyn en lyding, jou opdraande, jou hoekom en waarom tye, want hy is self daardeur. Maar dis tye wat ek en jy baie vatbaar is vir leuns. Dis wanneer die bose kom, die dief wat steel en slag en uitroei, soos Jesus hom noem. Wat hy vir jou kom sê, onder andere, God is ver, God is op 'n afstand, wanneer jy swaar kry, wanneer jy pyn beleef. Nee, God is nie naby jou nie. Wat is die waarheid? Psalm 23 vra vir Dawid: U is by my, al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee. U is by my. Dis die werklikheid wanneer ek en jy opdraande tye beleef en swaar tye beleef. 'n Ander leuen in ons broos tye: God het jou nie lief nie. Ha, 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 jy het gedink God het jou lief, kyk na jou omstandighede. Weet jy wat, die Bybel sê vir jou, die Bybel sê vir my, God het my innig lief, God het jou innig lief, hy het jou lief met 'n brandende liefde. Dis die woorde van Paulus, onder andere in Efesiërs, en die woorde wat jy sal vind in Hosea, 'n brandende liefde, 'n intieme liefde. Die verlore seun het intieme liefde beleef in Lukas 15. Moenie dat die dief by jou kom steel met 'n leuen van God het jou nie lief, wanneer dit met jou swaar en sleg gaan nie. Volgende leuen: God is nie simpatiek nie. God is 'n onsimpatieke God. Hy staan op 'n afstand en hy kyk en hy's ver van jou af en hy kry half lekker terwyl jy swaar kry, terwyl jy suffer. Dis nie waar nie. Gaan na die woord toe, gaan kyk wanneer Jesus gekonfronteer word met siek mense, mense wat swaar kry. Die woorde word onder andere gebruik, innig jammer. Hy het hulle innig jammer gekry. Dis 'n simpatieke God. Dink aan Lazarus. Dink aan die graf, Lazarus in die graf, waar hy staan en huil, en hy weet, hy gaan hom uit die dood uit opwek. Dit is 'n simpatieke God, wanneer ek en jy opdraande tye in ons lewe vat. 'n Volgende leuen: God het van jou vergeet. Weet jy wat, jy's history in sy geheue. Jy's geskiedenis wat hom aanbetref. Wel, die woord sê vir my, die woord sê vir jou, dat elke haar op jou hoof en elke haar op my hoof is getel. Hy het nie van jou vergeet nie, hy het nie van my vergeet nie. Hy is juis Immanuel, tree vir tree, oomblik vir oomblik, by ons, saam met ons, in ons, naby ons, in ons seer, in ons pyn, in ons hoekoms, in ons waaroms. Hy het ons nie vergeet nie, hy het jou nie vergeet nie, hy sal jou nooit vergeet nie. Dink aan die woorde in Hebreërs: sal jou nooit in die steek laat nie, sal jou nooit verlaat nie. Hy kan jou nie vergeet nie. Hy het jou te lief. Jy's die rede dat Jesus aarde toe gekom het. Jy's die rede dat daar 'n kruis was. Jy's die rede dat daar 'n leë graf was, sodat ek en jy oorwinningslewens kan lei, sodat ek en jy lewe in oorvloed kan ervaar. Wees net bewus dat in jou broostye, in jou swaarkrytye, in jou opdraande tye, in jou tye van hoekom en waarom, gaan jy gepeper word met leuns. Want die dief wil jou vreugde kom steel, hy wil jou vrede kom steel. Moet dit nie toelaat nie. So wat is die uitdaging vir my en vir jou? Ken die waarheid. Ken die woord. Dis baie, baie belangrik. As ons die wapenrusting wil aantrek, juis in ons broostye, juis in ons swaarkrytye, juis in ons opdraande tye, dat ons die waarheid sal ken en dat ons leuns sal veg met die waarheid. Daar staan geskrywe, God sê dit oor my, God sê dit van my. Dis die uitdaging vir my en vir jou. Kom ons spandeer tyd met God. Kom ons spandeer meer tyd met sy woord. Kom ons leer regtig om die woord te ken en vanuit die waarheid te leef. Kom ek bid vir ons. Here, dankie. Dankie vir u woord. Dankie vir u waarheid. Here, dankie dat ons elke leuen kan teestaan met u waarheid. Die waarheid van u intieme liefde, u brandende liefde, u innige liefde. Die feit dat u altyd by ons is, dat u 'n simpatieke God is, wat tree vir tree en oomblik vir oomblik saam met ons die lewe doen. U is Immanuel, God met ons, God by ons, God in ons. Amen.